Die hoogste gebou uit hemp of hennep ter wêreld word tans in Kaapstad gebou. Uit die vol Harrington gaan 'n voorbeeld stel vir wat werklik met hierdie boumateriaal gedoen kan word, veral omdat dit positief bydra tot die vermindering van koolstofgas in die boubedryf. Ons gesels vandag met Boshoff Muller, die bestuurshoof van Afrimat Hemp, om meer uit te vind. Bosie, baie welkom by Winslyn. Kom ons begin. Wie is almal betrokke by hierdie projek en hoe lank gaan die bouprojek nog aanduur? Hallo Devan, ja, dankie. So die maatskappy betrokke by hierdie projek is Emporium. En dan Wolf & Wolf argitektuur of argitek besigheid in die stad en R&M master builders en natuurlik Afrimat Hemp. Die projek die tydlyn of ons was veronderstel om aan die einde van die jaar die projek heeltemal af te handel. Maar ek dink dit sal vroeg volgende jaar behoort ons kant en klaar te wees met hierdie opwindende projek. Bosie, daar is al in Suid-Afrika ek weet gebou met hempcrete, maar omdat IT4 Harrington so groot is, moes jy hennep blokke gebruik. Wat presies is die verskil tussen hempcrete en 'n hennep blok? Ja, so net vinnig, hempcrete is 'n mengsel van 'n gedeelte van die plant, 'n gesekere gedeelte van die stam van die plant. En ons meng dan met 'n kalkformulasie en die verskil tussen hempcrete en hempblokke is dieselfde mengsel. Die een word soos 'n tipe van 'n concrete in situ gecast en dan 'n hempblok is basies maar net 'n produk wat vooraf gevorm word in 'n blok masjien wat dan as 'n prefab blok beskikbaar is. En dit maak dat jou konstruksie spoed net soveel vinniger kan geskied op site. Nou, kom ons gesels oor hennep as 'n produk self. Waar kom al die hennep vandaan om hierdie hennep blokke te maak? So, op hierdie oomblik het ons tot dusver het ons nog alle hemp ingevoer van Europa af omdat die wetgewing nog nie reg was om, jy weet, vir hempboerdery in Suid-Afrika en hempbedrywighede in Suid-Afrika nie. So al die hemp geprosesseerde hemp was ingevoer en ja, ons is dankbaar nou dat die hempermitte begin op lyn kom. Ons het self nou ons hempermitte ook ontvang. So ja, ons is baie opgewonde oor die toekoms in Suid-Afrika wat hemp aan betref. Nou, ons weet ons baie mielieboere, maar waar gaan al hierdie henneboere vandaan kom? En is dit deel van julle proses of is dit 'n gedeelte van die waardeketting waar iemand soos Afrimat actually of eintlik sou betrokke wou wees? Ja, dit is 'n goeie vraag, ons is definitief afhanklik van boere in Suid-Afrika om vir ons hemp te voorsien. Ons gaan self groei, maar die manier hoe die regering die hempermitte gestruktureer het, is dat jy kan net tot 50 hektaar plant en hierdie is 'n laagwaarde kommoditeit en ons het ons honderde hektare, selfs duisende hektare in die nabye toekoms nodig om hierdie waardeketting suksesvol te ontsluit. So ons is in die proses om met boere te gesels en ons moedig boere aan om met ons in kontak te kom. En ja, dit is ons opgewonde oor die Suid-Afrikaanse boere wat kan kyk na hierdie geleentheid. Bosie het gesê hennep maak die bouproses baie vinniger. Is daar enige ander voordele om dit te gebruik as boumateriaal? Ja, so ek dink die twee of drie van die grootste voordele is die insulasiewaarde van hierdie produk. So termies en akoestiek het ongelooflike insulasiewaarde. Dit is vier bestand, glo dit of nie. Dit het ons produk het 'n 2 ure vier bestand basis rating en dan ook die natuurlike humiditeitsbeheer van die produk. Die produk is dit is al awesome, wil ek amper sê, ek so in layman's terme kan sê, en baie goed met die humiditeitsbeheer, en dan ook liggewig, en natuurlijk 100% herwinbaar. Een opgebreekte hemblok maak actually een baie goeie fertilizer vir jou grond, of een compost vir jou grond, geloof het of nie. Bosie, baie dankie.